Teen die einde van 1939 het Dr. Arthur Geschke 'n beroep aanvaar om as 'n mediese sendeling in Suidoos-Asië te dien. Hy, sy vrou en hulle baba seentjie het San Francisco op 'n Japanese skip verlaat op pad na Thailand. Dr. Geschke se opdrag was om 'n kliniek in Phuket te stig. Phuket is 'n eiland aan die suidwestelike kus met 'n bevolking van omtrent 50.000 mense. Nadat Phuket se sake en burgerlike leiers van die kerk se werk op verskeie plekke gehoor het, het hulle aangebied om die stigting van die kliniek te ondersteun. Op die dag toe die kliniek geopen het, het Dr. Geschke 'n operasie op 'n uiters siek pasiënt uitgevoer. Die man is van 'n staatshospitaal weggewys en gesê dat niks vir hom gedoen kon word nie. Die gemeenskap se vertroue is gewen toe die pasiënt herstel het. Binne 'n maand is 60 buitepasiënte per dag behandel en die 15 beddens wat dit vir die buitepasiënte ingerig was, was gedurig beset. Dit het gelyk asof amper almal van belang in die stad van Dr. Geschke geweet het en hom as 'n vriend beskou het, berig 'n sendingadministrateur 'n paar jaar later. Hy voeg by: "Hulle het van verskeie mense vir ons vertel wat by die dood omgedraai het en van wonderbaarlike dinge wat hy gedoen het." Na slegs 1 jaar se werksaamhede in die VSA, toe die Tweede Wêreldoorlog in 1941 die belowende werk van die Phuket sendingkliniek tot stilstand gedwing het, het Dr. Geschke die Britse konsulaat in Phuket gekontak en is gesê om binne 10 minute met sy gesin op die strand te wees. Daar is hulle deur die Britse vaartuig op pad na Singapore opgepik. Japanese duikbomwerpers was om die skip, maar het dit nie aangeval nie, waarskynlik omdat die Britse vlag verwyder en vervang is met die vlag van Thailand, 'n bondgenoot van Japan. Die Geschke gesin en ander sendelinge het aan boord gegaan van die laaste Amerikaanse vragskip uit Singapore voordat die stad ingeneem is. Die skip het na Kaapstad gevaar, aangesien 'n kruising van die Stille Oseaan as te gevaarlik beskou is. 'n Deel van die bemanning het in Kaapstad gedros, maar die skip het die Atlantiese Oseaan in 'n zigzag-patroon oorgesteek om vyandelike duikbote te ontduik. 2 maande later het hulle in New York aangeland. Die Phuket sendingkliniek, later Phuket Adventiste Hospitaal, heropen weer in Julie 1949. Nuwe aanbouings is oor die dekades bygevoeg en die hospitaal se dienste is uitgebrei. In 2002 is dit hernoem na Phuket Sending Hospitaal en het 83 beddens. Dit word deur die Suidoos-Unie Sending bedryf. Nadat Dr. Geschke as 'n voltydse mediese dokter afgetree het, verhuis hy na 'n berghuis naby Yosemite Nasionale Park in Kalifornië. Tot in sy 80s werk hy as 'n deeltydse dokter en sterf net voor sy 93ste verjaarsdag. Dr. Geschke het sy lewe in diens van ander deurgebring en sy nalatenskap leef tot vandag toe voort. Vir meer verhale oor baanbrekersendelinge, besoek encyclopedia.adventist.org.